Episode 24, wanneer lig ontsluit. Ek het altyd gesit en wag vir 'n groot oomblik, 'n visioen, 'n profesie, iets dramaties wat sou sê, nou het jy aangekom. Maar toe dit gebeur, was dit sag. Geen donder nie, geen stem uit die hemel nie, net 'n wete, 'n lig wat nie ingekom het nie, maar uit my begin skyn het. En dis toe ek begin verstaan, God se openbarings is nie altyd buite jou nie. Soms lê dit reeds in jou. Wag net vir toestemming om te leef. Want kyk, die koninkryk van God is binne in julle. Ek het gevoel hoe vrede my begin vorm, hoe aanvaarding soos asem word, hoe die Heilige Gees nie meer soos besoeker voel nie, maar soos bewoner. En toe ek weer na my hande kyk, het ek gesien, dis dieselfde hande, maar nou dra hulle lig. Nie 'n lig wat roem nie, 'n lig wat dien. Dis hoe ek begin weet het. Ek is nie meer net oorlewende nie. Ek's draer van lig. Want wanneer jy jou wonde vir God gee, maak hy dit vensters. En deur daardie krake breek lig altyd deur. Dit is vir my so vreemd hoe openbaring nie altyd aankom nie, maar ontwaak. Wat as die lig waarna jy wag reeds jou eie asem is?